Qué será. Hallo almal, my naam is Sunet Erasmus. Ek is deel van die Hemel op Aarde span. Ek is bevoorreg om vir 7 jaar al deel van hierdie span te wees. Die Hemel op Aarde projek is beter bekend as HOOP, wat staan vir Heaven on Earth Project. Nou, HOOP se droom is presies dit wat hierso op ons slogan staan: Preparing Preschoolers to Prosper. Ons bring ons vroeë remediërende intervensieprogram aan kindertjies in bitter arm gebiede. Ons verskaf opleiding aan hulle opvoeders om daardie kleintjies tot skoolgereedheid te lei. Met ander woorde, ons vestig 'n baie stewige akademiese onderbou vir daardie leerdertjies, maar terselfdertyd gebruik ons daardie wonderlike voertuig, kan 'n mens maar sê, daardie akademiese voertuig om dan die woord van God en Jesus se liefde aan die kleintjies te bring. Hierdie is ons HOOP getuienisboom. Nou, hierdie boom het begin met een enkele blaartjie. 10 jaar gelede, toe Kamfersyfontein die projek begin het, was daar net se Lauriespas Laerskool. Intussen tyd het hierdie boom gegroei tot waar ons aan die begin van 2020 57 skole met ons program bedien het. Maar hierin lê nou juist die wonderlike getuienis. Dit het nie net by 57 skole gebly nie. Dwars deur die COVID-tyd het hierdie boom bly groei. Aan die einde van 2020 het ons vroeë remediërende intervensieprogram aan 65 skole reg oor die Weskaap gebring, 4 skole in Jakarta en Indonesië. So hierdie boom is werklik waar 'n boom wat by waterstrome geplant is. As julle saam met my kyk na ons HOOP organogram, dan dink ek sal julle saam met my stem en julle sal saam met my kan ervaar hoe God se genade van bo af deurskyn en deurfilter totdat dit op die ou uiteinde elke een van die 2000 leerdertjies op ons program bereik. Nou heel bo aan ons organogram is ons Hemelse Vader aan wie hierdie projek in sy totaliteit behoort. En ook in hierdie COVID-tyd was God, hy het regtig vir ons vooruitgetrek, hy het vir ons die weg gewys. Ons het nooit gewonder hoe nou of waantoe nou nie. Voor ons eers geweet het van die pandemie wat gaan uitbreek, het hy reeds vir ons gelei om video's saam te stel wat ons op ons YouTube kanaal gesit het. En daardie video's kon ons baie wonderlik gebruik in die tyd van COVID. Ons kon dit gebruik om vir ons opvoeders te bemagtig. Ons kon nie daai opvoeders in die COVID-tyd sien nie, maar ons kon dit gebruik om hulle te bemagtig. Ons kon ons tuisprogramme gebruik. Die ouers was so ontvanklik daarvoor. Hulle het die tuisprogramme met oop arms ontvang en hulle het op 'n wonderlike manier hulle kindertjies by die huis gehelp en op daardie manier deel geword van die leerproses. Nou, ons plan vir 2021, nou ons het baie planne vir 2021, maar hierdie is een van dit, is om ons struktuur op kwaliteitsbeheervlak uit te brei. Daar is reeds op hierdie stadium 7 skooltjies op ons waglys en ons sal bitterlik graag in 2020 ook vir daardie kinders die hulp wil bring wat ons vir die ander bring. Nou, wat ons nodig het, en ons het 'n hele klomp goed nodig, maar wat ons die nodigste het, is julle gebedsondersteuning. Ons wil asseblief vra, bid vir ons span, bid asseblief vir ons veiligheid, ons werk maar baie keer in baie gevaarlike areas, bid asseblief vir wysheid vir ons bestuur, en bid asseblief dat die nodige fondse sal inkom om hierdie projek volhoubaar te hou. Nou, wanneer ek praat van die volhoubaarheid, wil ek regtig vra, as daar individue is, daar is al baie van julle wat reeds bydra, maar as daar nog is wat aanklank vind by dit wat ons vandag hierso sê, wil ons vir julle vra om asseblief ons te ondersteun. Ons het byna 2000 leerdertjies op die program, soos ek reeds gesê, maar elkeen van daai 2000 leerdertjies kry 4 boeke deur die jaar. So met ander woorde, ons laat 8000 boeke in 'n jaar druk en ons versprei dit. En dit sal wonderlik wees as julle ons daarin kan ondersteun. En in dieselfde asem wil ek ook vra, as daar maatskappye is, veral maatskappye wat onderhewig is aan BEE scorecards, ons het reeds
in 2020, die strukture vir CSI, Corporate Social Investment, in plek gestel onder leiding van 'n baie knap UEE-kundige, Anton van Geest. So ons sal bitterlik graag vir julle 'n volledige voorlegging wil maak van ons projek. Dit wat julle nou hierso sien is maar 'n klein gedeelte van hoop. So ons wil vir julle vra, gaan kyk asseblief op ons webtuiste, gaan kuier vir ons op ons webtuiste, kyk ons foto's, lees ons verslae, bestudeer ons data, gaan kyk spesifiek na die onafhanklike metingsresultate wat verkry is. Gaan kyk na daarso waar die graad R leerversperring siftingsbattery gebruik is om skooltjies wat die hoopprogram vir 'n jaar deurloop het gemeet is teenoor die skooltjies wat nooit die hoopprogram nog deurloop het nie, met ander woorde ons kontrolegroep. Ja, so ons webadres is www.hoop.org.za. Ek herhaal dit net, www.hoop.org.za. En dan net laastens 'n groot dankie vir julle almal se ondersteuning. Regtig sonder God, sonder 'n amazing span en sonder julle kan ons nie dit doen waarmee ons besig is nie en kan ons nie die taak volvoer waartoe ons geroep is nie. Ek laat julle met 'n laaste gedagte. If you run alone, it's called race. If you run with God, it's called grace. So baie dankie vir almal van julle wat al reeds deel is van hierdie genade wedloop. Regtig, julle is die mense wat vir ons momentum gee. Julle help ons om hierdie momentum aan die gang te hou. Ons is oneindig baie dankbaar vir julle wonderlike ondersteuning. Baie groete van ons almal hier by Hoop.